dankie dat U goed is. Dat U ons redder is, ons herder is. Dat U vir ons is en nie teen ons is nie. Dat U aan ons kant is. Maak nie saak wat se oormag teen ons staan nie. Maak nie saak wat se omstandighede teen ons staan nie. U is vir ons. En as U vir ons is, wie kan teen ons wees? He's amazing. He's amazing. Halleluja. Sal my lewe sing. Al die eer, al die lof van God sal my lewe sing. Want U is met my. U is met my. U is met ons. U is vir ons. U is so awesome. So asemrowend, so ongelooflik, bo alles wat ons kan dink, bo alles wat ons kan verstaan, bo alles wat ons kan begryp, U is bo dit alles, U is vir ons, U liefde is so groot, dit is so wyd, so diep, dit het geen einde, dit het geen perke nie. En is in hierdie liefde waar ek wil woon, dag in, dag uit. Daar is geen ander plek waar ek eerder wil wees nie, Here. As by U. As by U. Kom, maak my hele lewe vol van U. In die naam van Jesus vra ons dit. Amen. Amen. Ek het, toe ek jonger was, ek sê nou jonger is, miskien 10 jaar terug, ek was nie jonk nie, jonger was. Ons raak moes ouer, nie jonger nie. Anyways, toe ek jonger was, het ek baie sekere cartoon gelees. Calvin en Hobbes, wie van julle ken Calvin en Hobbes? Baie min, is baie populair oorsee, maar daar is 'n paar van die boeke hierso. Dis a, soos een strip, ek weet nie of julle kan onthou, Hagar die verskrikkelike nie. Kan julle dit onthou? Dit is dieselfde type strip, maar dit was in die Amerikaanse ding is. Maar in die geval, hoe kan ek julle wil vertel van Calvin en Hobbes? Calvin is hier klein lightie. Ek identificeer baie met die klein lightie. Daar was net hierdie dinge binnen my, ek is een lightie ou. Verstaan? Ek het toe vir die Here gevraad vir kinders gesê, hier ek soek lighties. Nou my vrou spuit, want ek het my order eerst ingesit, so was het twee lighties. Anyways, Calvin Hobbes, Calvin is hierdie rechte lightie, en hy het een verskrikkelike verbeelding, ek het ook een verskrikkelike verbeelding, nog my hele lewe lang. En hy stout, ek kan met daai baie goed identificeer, baie pak gekry toe ek jonk was, maar hy het die teddybeer tier, ek weet nie met 'n Afrikaans, soft toy, na, een tier, hy is net so groot, maar in sy verbeelding is het hier die tier, en allemaal as sy maal het in, dan sien hulle hier die klein tier, maar hy sien hier die groot tier, en hy en hier die tier speel allerhande games, hulle doen allerhande goed, en my kinders actually, hulle gaan neem die boeken uit in die bibliotheek en lees hulle Calvin en Hobbes, hulle verstaan nie, ek het dit al lang terug gekyk, dit is nie alles in is vars, dit is nog steeds maar die wereld, maar as hierdie episode, wat ek love van Calvin en Hobbes, waar Calvin speel een game met die naam van Calvin Ball. Calvin Ball is een game, waar hy vat al die verskillende games, jy weet, baseball, ek denk cricket was deel van het, en voetbal, hy gooi al hierdie goed by mekaar, en Hobbes, die tier, nou speel hulle twee, maar Hobbes wen hom altyd. Nou, ek weet nie hoe het jy verbeeldingsmaat en hy wen jou nie. Ek verstaan nie dat ek so waars vet gewen het. Maar anyways, dan verloor hy, maar nes Hobbes die drie wil druk, dan change Calvin die reels. En op een stadium dan sê Hobbes, ek gaan mee saamspeel nie, want jy change die reels die hele tyd. Dis ook voel die lewe is. Wie van julle kan met dit identificeer? Jy begin net lekkere ding in die gang, dan change die reels. Jy weet, jy bou hierdie besigheid, dan kom COVID-19, dan moet jy stop, verstaan. Jy is besig met hierdie ding, en dan het iemand die opinie, en dan moet jy nou weer verander, verstaan. Die reels verander die hele tyd. En dan wil ek nie meer samenspeel nie. Want hier is meer lekker, ek kan nie wen nie. Maar, wie kan met dit identificeer? Ja. En dis ook wat ek van Calvin en Hobbes, en baie van die cartoons in die koerante was so, dit was geskryf, dit is satirisch. Jy kan reflecteer, dis hoe die lewe rarig is, of hoe die oude het sien, en dan vertel hy hierdie komiese verhaal, dan denk jy, ja,
Daar is mijn levensverhaal wat jy daar in drie prentjies gesit het. Maar hier is die ding, daar is hier die story. Kom ons begin hier. Die thema van vandaag is to seize the day. En ek het baie gedink oor dit. Maar dit is eigenlijk een wereldse uitdrukking. En ek het altijd gedoog, is Frans, maar ek het toe uitgevind gisteravond, is Latijns, is carpe diem. Julle het dit al gehoor, carpe diem, seize the day. Die idee is, vat die ding vast. Jy weet, wees proactief, nie reactief nie. Maar toe denk ek as 'n Christen, hoe seize ek die day? Toe denk ek nou, ek wil in Afrikaans praat, hoe sal ek in Afrikaans sê? Man, dis, jy vat die dag by die strot. Is dit nie een nice uitdrukking nie? Maar dis hier rarig nie, dis wat ek nou maar uitgedink het. Anyways, maar hier is die ding, ek moet beheer neem. Dis eindelijk waar het gaan, to seize the day. Ek moet, ten spuite van omstandighede, moet ek beheer neem. En toe, denk ek aan een story in die Bybel. En die story gaan soos volg, ons allemaal ken die story, is ou verhaal. Die meeste van die Bybelstories is ou verhaal. Party is ouer as ander, maar dat is allemaal oud. Want die verhaal gaan so, daar is hier die vrou, sy lei aan bloedvloeiing. Daar is hier die groot crowd. En sy het nodig dat iemand haar moet gezond maak. Want sy het al klaar al haar geld gespandeer aan dokters. Sy is nie net siek nie, sy is brouk ook. En hier is die ding, ons allemaal weet, om siek te wees is nie lekker nie. Maar om brouk te wees en siek te wees, dit is nie lekker nie. En sy is in een baie slechte gemeenskap, wat siek aan betref. Want in die tyd waarin hierdie afspeel, as jy siek is, is jy gekwarantyn. Dis hoe dit gewerk het. Jy het een ding gedra, wat sê jy is onrein. En as jy aan bloedvloeiing lei, was dit so erg, dat sy mag nie eers, die stoel waarop sy gesit het, haar man mag nie na dit, op dit sit, en dan is hy ook onrein. So sy was letterlik van haar familie, van haar gesin, allemaal geskeid. En as jy onrein is, kan jy nie naar die tempel toe gaan nie. As jy naar die tempel toe kan gaan nie, kan jy nie saligheid kry nie. Verstaan? So al die ding, en sy lei al 15 jaar aan bloedvloeiing. Sê we, 12, hoe het ek 15? Sorry. Dis kom ek hierdie great vrou het, self my reg. Anyways, vir 12 jaar, dis reg, 12 jaar, nou dat ek het sê, voel het reg. 12 jaar, lei sy aan bloedvloeiing. Vir 12 jaar, moet sy vir allemaal om haar sê, sy is onrein. Sy mag aan niemand vat nie. Sy het heel moontlike kleed gedra, wat sê, sy is onrein. En julle sal sien in die story, gooi sy die kleed neer. Want hier is die ding, die reels het verander, want hier is die ding, die wet van Moses, wat geskryf was, om daai, wat sê, sy mag nie aan mense vat nie, was om die gemeenskap te beskerm. Na? Dit was die teen vrouwens geskryf nie, dit was nie teen haar geskryf nie, dit was vir die gemeenskap geskryf. Daai wet is een goeie wet, maar vir 12 jaar tel dit teen haar. Dit staan teen haar. Sy kan nie haarself wees nie, sy kan nie haar godsdienst beoefen nie, sy kan nie by haar familie uitkom nie, sy kan nie haar vriende raak nie, want die wet staan teen haar. Wat doen sy? Die Bybel sê, sy beer deur die mense, wat onwettig is, om aan Jesus se kleed te raak. Ek gaan gears change. Dan is een ander vers, want ons praat van seize the day, ek kom weer terug na die story toe, wat sê, as jy, wat hy praat van vandag, want het gaan eindelijk oor vandag, vir ons as christene sal ons sê, vandag is die dag wat die Here gemaakt het. Dis wat ons sou sê, seize the day. Na? Vandag is die dag wat die Here gemaak het. Vandag is die dag wat ek sekere dinge gaan gedoen kry vir die Here. Vandag gaan ek die Here dit aanbid, ongeag wat die omstandighede is. Vandag is die dag wat die Here gemaak het. Maar dan sal ander skrifte wat ook praat van vandag. Hy sê, vandag, as jy die stem van die Here hoor, verhard nie jou hart nie, staan in Hebreërs. Vandag, nou, as jy die stem van die Here hoor, verhard nie jou hart nie. Vandag, ons kon het so gesê, as jy die woord van God hoor, verhard nie jou hart nie. Hy spring terug na die verhaal toe. Sy sien Jesus. Jesus is die woord van God, na? Want die woord was God en hy was met God, Johannes 1. Vers 14 sê, die woord het vlees geword en onder ons kom woon, as die seun van God. So, sy hoor God se woord, sy hoor sy stem, en sy beer deur die kraad, om aan sy soem te vat. En die Here genees haar.
denk nie ons besef hoe special daar is nie. Want hierdie storiekie is so tussen ander stories. Imagine jy het vir 12 jaar gesuffer en God genees jou. Imagine dit. Jy sien, ons lees oor dit, ons vang nie, 12 jaar. Dit is nie 'n verkoue nie. En dan sê die Here, iemand het aan my gevat. En hierdie disciples, ek relate baie met hulle, soos wat ek met Calvin relate, dan relate ek met hulle ook. Slag, Here, hoe bedoel jy, iemand het my gevat? Dis 'n klomp mense, wie het dan nie gevat? Dis, nee, jy verstaan verkeerd. Iemand het my gevat en krag het uit my uitgegaan. Iemand het 'n wonderwerk ervaar nou. En jy kan sien hierdie disciples, en soos ek sê, ek is soos die disciples, ek is baie maar clueless wat die Here doen. Ek weet ek moet iets doen, maar ek sê altyd by wat hy doen nie. Maar, en jy kan sien, hy sê, maar, waar, wat, en dan sien die Here haar raak, en sy erken, dat dit sy wat genees is. En die Here antwoord haar, Jesus antwoord haar op 'n amazing manier, hy sê, jou geloof het jou gered. Hoor mooi, jou geloof het jou gered. So ek en jy as kinders van die Here, as ons sê, seize the day, as ons sê, ons wil die dag by die strot gryp, dan is die antwoord eintlik om 'n vaste vertroue te ontwikkel in wie Jesus is. Dis ons geloof, is 'n vaste vertroue in die dinge wat ons nie kan sien nie, maar die dinge wat ons hoop. Maar dis Hebreërs 11 vers 1. Ek en jy moet ons geloof begin koester. As jy die dag wil sien of proaktief wil optree, as jy in hierdie wêreld waar die reëls verander, wil funksioneer en floreer, dan moet jy geloof hê. En jy geloof kry uit die woord van God, want deur die geloof kom deur die gehoor en die gehoor deur die woord van God. Geloof val nie in die lig uit nie. Ek wil so ver gaan as om te sê, jy kry nie eers geloof in die kerk nie. Dis wanneer die woord uitgaan en jy vat dit. En jy kry die woord by die kerk, dit is so. Maar wanneer die woord uitgaan en jy vat dit, verhard nie jou hart nie. En ek en jy, ek wil vandag het 'n bietjie anders te doen. Ek wil eers met 'n bietjie vir mekaar bid. Want ek het eintlik klaar gesê wat ek wil sê. Dis dit. Ek leer om al korter en korter te preek. Ek is so 'n WhatsApp groepie. Ek mag net 5 minute praat, maar ek haal so 7 minute, 6 minute. So ek preek al korter en korter, dan weet ek nie meer wat om te sê nie. Maar hier is die ding. En ons gaan so 'n bietjie wat ek my idee is. Ons gaan sien hoe die Here ons lei. Is dat ons in groepies van 3, 4 opdeel. Vir mekaar begin bid. Maar ek wil jou challenge. Ek wil jou sterk uitdaag. Kry God se woord in jou. Vat dit. Glo dit. Leef dit uit. Want dis al ons wen. Jy sien, daar's 'n wet. Daar's 'n wet in ons land wat sê jy mag nie rondbeweeg as COVID. Daar's 'n wet in ons land wat sê alles gaan dis die tweede wet van termodinamika. Hy sê alles gaan van orde na disorde. Jy lê geweet daar so 'n wet. Jy het op skool moes dit geleer het. As jy skyn het gehad, jy biologie gehad, die ander dinge geleer. Sulke weird goeters. Anyways, tweede wet van termodinamika sê, alles gaan van goed na sleg. Maar by die kind van die Here is dit die teenoorgestelde. Ek was sleg, nou verander hy my na goed. Ek was siek, nou is ek gesond. Ek was in hierdie nood en God het my gered. Daarom eer ek hom. Dis die teenoorgestelde. Ons staan teen wette. Daai wette, né, is in plek vir 'n rede. God het natuurwette in plek gesit. Daar's wette in plek vir 'n rede, maar ek en jy, daai wet tel teen ons. Want die reëls change die hele tyd. Na? Maar hier is die ding, maak saak hoe groot die crowd is, maak saak hoe die omstandighede is, maak saak wat die reëls is in hierdie lewe nie. Jy moet so wees, jy moet so wees, jy moet dat wees, jy moet dit wees. Nou, maak saak wat nie. As ek deurbeer en my geloof vat en aan Jesus se soom raak, dan is daar oorwinning vir jou. Daar's 'n wonderwerk en jou naam is op hom. Here, dankie dat ons met vrymoedigheid na U toe kan kom en aan U soom vat. Dankie dat ons met vrymoedigheid deur al die omstandighede kan deurbeer, deur al die
slechte dingen, door die kraal, door die wereldsopinies, door al die dingen kan deurbeer en aan die swing kan vat. Dat ons tot binnen in die troonkamer kan instap met vrijmoedigheid, soos ons oubid Paulus sê. En met vrijmoedigheid die aandag op ons rug. Door om te sê, Papa, Here, help. Help my. Dankie dat soos die vrou wat in bloedvloeiing gelei het, dat vir ons verlossing is in U. En dankie dat U vir ons die vermoë gegee het om aan U te kan raak. In Jesus' naam.